Goeiemôre, dit is Dinsdag 11 November 2025 en as jy gereeld die Vrydag nuusflitsse kyk, sal jy weet ek het ook van 'n ander November datum gepraat en dit is die 15de November 2025 en dit is hierdie eerskomende naweek. Nou die uitreik na die Noord-Kaap toe, dit is nou die Sutherland Fraserburg areas, is hierdie naweek en soos wat Chris ook in een van sy video's gesê het, Chris van Biljon het gesê dat Brakpan Toyota het ingekoop in hierdie uitreik en hulle het 5 voertuie nat voorsien. Met ander woorde, al die diesel is al reeds voorsiening gemaak voor. Nou kort ons vrag. Nou die eerste ding is, ons gaan nie 'n sak voer of 5 sakke voer wegwys nie. Die ander ding waarna ons soek, is mielies. En vir al die 50 kg sakke mielies, ek neem aan dit gaan saam met die voer om die pellets te maak. En dan natuurlik die ander ding wat ons ook nodig het, is hondekos. Nou een van die boere het gesê hy sal 'n trok voorsien. Ek weet nie of dit 'n 7,5 ton of 'n 10 ton trok is nie, maar die trok kom droog. So ek gaan vir julle die bankbesonderhede vir Bring Hoop gaan ek vir julle op die skerm plaas en dan kan julle eerder daarso ook dan 'n donasie maak. As jy 'n hoeveelheid voer skenk, stuur asseblief die faktuur na Melanie toe by Superquick in Bronkhorstspruit, dat sy die artikel 18 sertifikaat ook dan kan uitreik as dit 'n redelike groot bedrag is. So ek gaan Bring Hoop se bankbesonderhede gaan hier op die skerm verskyn en dan ook Melanie se nommer net hier onder my gesig. En as julle kan help, asseblief mense, dis 'n noodroep. Ons kan nie dat daardie voertuie leeg ry af Sutherland toe nie. Kom ons maak daardie voertuie vol. Ek weet dis 'n moeilike tyd en ons hou eerder vas in ons kontantgeldjies, maar weet jy wat, ek is seker daar's baie van ons wat 'n 100 randjie kan bekostig. Ek kan dit bekostig. En kom ons maak 'n donasie of kom ons skenk voer. Ek het al reeds met twee maatskappye gepraat hier naby my. Ek wag vir terugvoer en hopelik, kom ons bid saam dat dit vir ons vrugte afwerp. As julle kan help, asseblief, ons sal dit regtig waardeer. Die mense daar in Sutherland, Fraserburg areas is in ongelooflike moeilikheid in terme van kos en oorlewingsmiddels. Kom ons help daardie mense. Kom ons wys ons boereharte. Kom ons maak ons boereharte en ons boerehande, ons beursies oop. Mooi en geseënde dag vir julle. Maak daai skenking asseblief. Hier kom die details.